Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en baie dankie vir die voorreg om met julle 'n woord te kan deel vandag. Gister het ek met julle gesels oor dat sonde is 'n feit uit God se woord. Nou daar's nog iets wat ek graag met julle wil deel wat ook 'n feit is in God se woord van die begin tot die einde, oral. En dit is liefde. Ja, my boetie en sissa, God is liefde en dit is 'n feit wat jy nie kan verbykyk nie. Daar is soveel bewyse in God se woord dat God liefde is. Natuurlik die belangrikste, of sal ek sê die mees gewildste vers is natuurlik Johannes 3 vers 16 wat sê, want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gestuur het. God se liefde kan nie gemeet word nie, my boetie en sissa. En alles wat God vir jou doen, doen hy uit liefde en in liefde, want dit is die God wat ons dien. En selfs al voel dit baie keer maar, joh God, U straf my nou eintlik. God doen dit uit liefde uit. En dit voel miskien vir jou of dit 'n straf is, maar God weet wat kan gebeur, wat mag dalk gebeur. En omdat hy jou so lief het, keer hy dat dit nie gebeur nie. En dis hoekom dit vir jou baie keer voel dat God is nie lief vir jou nie, want hy stop dinge wat dalk vir jou reg lyk, maar God weet dat dit vir jou dalk mag reg lyk, maar vir hom glad nie. Weereens is dit 'n bewys van hoe lief God vir jou is. My boetie en sissa, kom ons vat ook 'n voorbeeld, dat toe God gesê het, hy gaan die stad verwoes, en Abraham het vir hom gesê, maar Here, as daar 50 mense is, wat hulle sal bekeer, sal hy dan die stad spaar? En God het gesê, ja, ek sal. En toe Abraham ook gesê het, maar wat van as daar net 40 mense is wat hulle tot bekering kom, sal u dan ook die stad spaar? En God het gesê ja. So weer eens wys dit net dat God is baie lief vir elkeen van ons. Hy het ons lief, my boetie en sissa. Ek meen, daar is soveel ander stories ook wat ons kan lees in die Bybel. Kyk hoe lief was God vir Daniël. Ek meen, God het gesorg dat die leeu's hom nie verskeer in die leeukuil nie. God het geween by die graf van Lazarus. So lief was hy vir hom. God het vir ons gesterf aan die kruis, my boetie en sissa. Dit wys net hoe lief God vir ons is. So ek wil vir jou vandag sê, my boetie en sissa, moet nooit twyfel in die liefde van God nie. Moenie dink dat God is nie lief vir jou nie, want hy is so lief vir jou. En wat kan jy doen om vir hom te wys jy het hom net so lief? Om met hom soveel as moontlik tyd te spandeer in gebed, Bybel te lees, jou lewe reg te leef en volgens sy wil. En my boetie en sissa, jy sal net meer en meer van God se liefde ervaar. Julle moet 'n geseënde naweek verder hê. Kyk mooi na julleself en Maandag is ons weer terug om lekker rondom God se woord te kuier. Totsiens julle. Bye bye.